Is want ek voel ek kom met 'n gas te praat met professor is en ek lyk soos ek totaal heeltemal dood nie. Hy's gewoonaan. Maar dis mys, nou maar fisiese studente. <laughs> ja, professor David Swanepoel, ek wonder hoekom. Hy's by audiologie, swai so hy nou baie duidelik hoor. Dis my verjaarsdag. So nou straf hulle my. Maar Piet vier ook saam met my en ook Werner. Ek het hulle nou nie van hulle nie. Goeie oh, geluk julle. Um, en as jy het jy gesien van die bus wat in die kerk ingery het? Ek het nie. Op die hoek van Pretoria se Jan Schipper in Pretoria, so dis iemand wat drasties berading moes kry. Hoe gaan hy soos dom nie nou? Virsonie, hier is se nodig gaan ook hulle geldjies terughou. Kom. Ja. <laughs> <laughs> uh, welkom professor de Wet Swanepoel. Ehm um, die eerste vraag, hoekom is gehoor so belangrik? Dis die domste vraag wat ek my lewe gesien het. Want ons moet hoor. Ja. Ja, vir die ouens in die hele bedryf is gehoor veral belangrik, né? Nee. Nee, ek hoor is daai ding wat ons konnekteer met die wêreld om ons. Dit is die ding wat ons konnekteer uh, met, uh, met die klanke wat ons waarneem, maar nog meer belangrik, dit konnekteer dit ons aan die mense wat naby ons is. Mm. En en dis wat die probleem is wanneer daar 'n uh, fout is met jou gehoor, is dat dit dit tref juis daar waar dit belangrik is. Mm. My vrou sê ek wil nie hoor nie. Mm. Kan, ja. kan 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 jy iets daan teen doen, urologie ja. of nie of dis sielkinders. Ons moet dit altyd duidelik maak dat ons kan iets doen aan die gehoor, maar nie aan die luister nie. Ja. Ja. Maar jy moet nou, nou selektief verstaan. Dit ja, so, dis eintlik 'n probleem. Ja, maar jy nou, daar is weet, jy weet ek jy maar wat? Daar is nie hoop nie want ons weet selektief. Jy mm. weet jy besluit wat jy wil hoor en wat nie. Mm. Wat nie en wat nie. As ek dit doen, as ek jou sin herhaal op eenheid, die einde, die laaste twee drie woorde, mm. het mense agtergekom dat hulle geweet ek het nie geluister nie. <laughs> ja, ja. Of of die, so, die aanlyn is mm. ernstig. As jou storie vir daai ernstig. <laughs> ernstig gaan luisterie regtig nie. Mm. Ja. Dit klink net snaaks. Ehm um, dan nou die kanser. Ek is nou bietjie ouer vandag en Proflyk like ook baie jonk. Ons net sê sou kan in die 40s. Dat ek nie alleen so oud voel nie. Ehm um, wat is die kanse van gehoor verlies? Ek ken van o, ja. en van 40 af is geskielik dan gee iemand skief voor. kyk gou die fotoetjie, dan gaan hulle so. Ja. Dit dit kom oor nag. Is die gehoor dieselfde? Gaan hy nou maar agteruit gaan? Ja, kyk ek dink met gehoor is dit bietjie anders as met o. Mense verwag iets gaan skeefloop met hulle oë, maar met jou ore verwag mense dit nie, dis meer van 'n abstrakte sintuig. Mm. Maar jy moet net oud genoeg word en dan sal jy gehoorverlies kry. So, okay. so dit is eintlik die nommer 1 oorsaak van gehoorverlies is ouderdom. Mm. Is daar ander oorsake wat jy sou kon uitsonder? Ja, so die tweede grootste oorsaak is blootstelling aan geraas of baie mense noem dit nie noodwendig geraas nie, maar miskien musiek en en as mens te veel vir te lank teen harde intensiteite te luister of blootgestel word, dan kry jy ook 'n gehoor verlies. Ek, ek wil juist daarbey aansluit want ek ek dink Henry is dieselfde. Wanneer ons in ons karre op pad is werk toe of so, hou ons daarvan om die musiek maar redelik hard te luister. Um, is net om ons wakker nie, te maak is eintlik maar al. Ja maar ek gaan nou maar eerlik wees en sê dis eintlik maar altyd so en iemand het een keer vir my gesê dit is regtig een van die gevaarlikste dinge om te doen is om die musiek baie hard in jou kar te luister Ja kyk ek ek dink die die boodskap is altyd mense moet hulle musiek geniet en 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 dit waardeer is deel van wat ons mense maak ja. maar mens moet so 'n bietjie versigtig wees veral as jy in 'n omgewing is waar dit baie geraasig is en jy dan oorfone aan of jy is in 'n kar wat in die verkeer sit mm. en jy luister te naai musiek sodat dit al die ander geraas uit uh, doof dan kan dit baie keer intensiteite bereik wat gevaarlik raak mm. die groot ding is eintlik is nie net hoe hard dit is nie eens vir hoe lank jy luister so jy kan baie keer een liedjie luister teen 'n lekker harde intensiteit dit geniet maar reide dan so 'n bietjie af daarna. 'n Nuwe tendens wat nogals hier rond te doen is die feit dat jy daai oorbeskermers skryf vir byvoorbeeld kinders. Ehm yeah. um, die belangrikheid om kinders se gehoor van 'n jong ouderdom af ook te beskerm of of kan kinders blootgestel word aan harde musiek en klanke? Wat is jou gevoel daaroor? Ja, oké, dis nogal 'n belangrike ding. Die Wêreldgesondheidsorganisasie het onlangs ehm um, blootstelling aan musiek wat jy luister deur jou persoonlike audio ehm um, to apparate het hulle nou uitgewys as een van die groot risiko's vir gehoorverlies. Hulle hulle wys dat selfs kinders tussen 9 en 11 jaar het al vroeë tekens van geraasblootstelling in hulle gehoorprofiel. Mm. So dit is gevaarlik en hulle sê daar's 1.1 miljard jong mense tussen 12 en 35 wat 'n risiko het vir geraas gehoorverlies. Tjew. Ek het net saam so met twee kollegas gewerk, gaan nou nie hulle name sê nie, maar wat nou al in hulle 50's was en nou op vermoeders 20 jaar uitgesaai het en hulle het altyd weer gehoor verlees. Miskom het agter ook die do hard hulle oorfone is en baie keer kom in die ateljee en dan dan sit jy net jou oorfone aan en as jy nog op, die, op op sy volumeknoppie wat ons hoor nou moet sit luister na die musiek en um, en het regtig skade gekry. Jy weet maar nou jare terug was ek by 'n U2 konsert en ek het verseker amper 48 uur 'n siesing gehoor. Is dit 'n tipe van 'n skade? Dit was regtig net te hard. Ek het, ek kon nie slaap dit het in my my hele tyd so gemaak. Ja, dis reg, daai sissing um, is redelik algemeen. Mense ken dit. On, ons noem dit mm. tinnitus, Ek maar dit dit is definitief in meeste van die gevalle 'n teken dat jy blootgestel was aan te veel geraas. Mm. En as jy tinnitus het wat deurlopend daar is, met ander woorde, dit gaan nie weg nie, is dan is dit waarskynlik 'n teken dat jy al klaar 'n bietjie skade het in jou gehoor, veral in die hoë frekwensies, en dis 'n goeie teken dat jy eintlik moet 'n toets doen of meer uitvind um, by 'n audioloog oor jou gehoorprofiel. Is daar hmm. in so 'n geval, ek meen, ek sal vir my kop af dink ek raak as jy nie heeltyd daai sies moet hoor. Is daar iets wat 'n mens kan doen uh, in so 'n geval? Wat is die proses of die prosedure dan? Ja, daar daar's definitief iets wat mens kan doen daarmee en so mens moet gaan na 'n gehoorspesialis wat 'n hmm. audioloog is en hulle sal volledige toetses doen en dan is daar 'n verskeidenheid van goed wat uh, gedoen kan word. Die die primêre behandeling is gewoonlik as jy 'n gehoorprobleem het wat daarmee dit gaan hmm. dan is dit 'n uh, gehoorapparaat van soorte of een of ander versterking maar daar's ook ander alternatiewe maniere waarop hulle dit kan behandel so. net vinnig wat is jou opinie want ek meen ehm um, deesdae kry nou hierdie oorlosies wat jy ook waarsku wanneer jy blootgestel word aan 'n omgewing waar dit baie raas Ja, so uh, ons is natuurlik baie bly daaroor want dit uh, skep 'n groter bewustheid oor geraas en die blootstelling daaraan. Kyk, vanat ons uh, ons staps trek uh, is ja. mense baie meer bewus van hulle gesondheid en ons wil graag hê mense moet meer bewus wees van gehoor, maar ook die gevare van blootstelling van geraas. So ek dink 'n um, appel was die eerste gewees ja. en dit is 'n baie goeie produk wat mense sê van die omgewingsgeraas. Die een ding wat ons nog kort is, iets wat vir jou sê hoeveel geraas word jy blootgestel aan op jou ehm um, oorfone hmm. soos jy na jou musiek luister. Hmm. En en ek weet daar's heelwat werk uh, wat huidigeklik gedoen word in daai rigting ook. 10 hmm. sekondes, ons het net of nog tyd. Ehm um, kan bells palsy gehoor verlies veroorsaak. Wat is dit? Bells palsy is 'n verlamming verlamming van die een kant van jou gesig. En oh, okay. dit, dit is dis nie iets wat gehoorverlies veroorsaak nie maar dit is deel van naby die gehoororgaan jou ehm um, ag die gehoorsene wee mm. is jou ehm um, gesigsene wee so baie keer as die een geaffekteer word word die ander een ook geaffekteer maar hulle veroorsaak nie ehm um, gehoorverlies of pelspolsie nie ok ons gaan net hierna gesels oor 'n nuwe toepassing 'n app hier is ZY wat ek baie geïnteresseerd oor is Elsa is met haar foon ook besig met daai app ons gesels met 'n professor De Wet Swanepoel 'n um, audioloog en dit gaan oor gehoor ons het nog ge, vo, uitgevind hoe kom jy oor esy maar mense sê altyd as iemand van jou skinder dan dan sê jy oor dan yeah. iemand praat nie oor my ek weet nie waar nie weet dan jy besorg om doof te word nee nee reg ek um, ons gaan nog selfs oor hier zy dis is dis 'n app wat jy gele gemaak het of ontwikkel het hy is by my net langs tinder op my foon nee reg maar um, dis Elsa het nou geëksperimenteer met hom ek het nou nog nie Ek was baie besig gister, so ek sal in die stil met my murgslaapie gaan lê en my ore toe. Ja, asof wat het jy gevind met die app? Ek ek dink dit is baie ehm um, dis maklik om dit te gebruik. En maar ek het dit twee keer gedoen. Eén keer was ek by die werk waar dit 'n baie raserige omgewing is om 'n mens so, toe ek ek dink 50 gekry. En toe by die huis het ek dit vinnig weer gedoen. Ek het nou nie gisteraan weer gedoen nie, maar toe is dit 46, so Dovoor vir my gesê dat ek 'n probleem het met my oor en dat ek by 'n oorieoloog moet uitkom. En is dit betroubaar genoeg die toep? Ja, kyk, ons het hom ontwikkel by die Universiteit van Pretoria, ja, so ons het hom gevalideer daaroor en daar's 'n klomp goeie studies gedoen daaroor. Ja. So dit is 'n betroubare toets en vir alles jy beide kere, jy weet, in in daai area getoets dan het, dan sal dit 'n goeie idee wees om net op te volg. Ehm um, die DS mis wil nie aanhou om die toets te doen nie, mis wil eintlik nou opgaan na 'n uh, audioloog toe wat dan 'n volledige toets kan doen. Yeah. Baie keer, jy weet, ek dink dis in elk geval die ding met gehoorverlies is baie keer Wet ons nie, ons het 'n gehoorprobleem nie. Kyk, ons hoor oor 'n verskeidenheid van frekwensies, so dit mag wees dat mense in 'n sekere area 'n verlies het en in 'n ander area is dit normaal, mm. maar dit beteken bytekeer dat jy byvoorbeeld sal sukkel wanneer jy in 'n restaurant is en daar's baie geraas om jou om om gesprekke altyd uh, te volg. Die belangrike ding is mense wil vroegtydig weet of jy 'n gehoorprobleem het of nie. Ek moet sê dit so, het vir my regtig vir my 'n skok nie, want ek was, ek dink verlede jaar of 'n jaar voor dit was ek by 'n instituut gewees wat 'n toets gedoen het en dit wil voorkom asof daartoe die een oor, daar's definitief gehoor verlies in die een oor. So dit is ek dit is doodseker van dit, is baie betroubaar en soos ek sê baie maklik om om dit toe te gaan doen. Ek tog jy ignoreer ons net altyd. Maar ons het 'n videoetjie <laughs> met Nathaniel wat ons vinnig kan speel en dan het ek nog 'n paar vrae. So kom ons kyk gaan luister gou daarna. Liewe pa, so I'm now going to use my cellphone and test my hearing. You can test your hearing at home. There is an app Here, ZA, that you get for free on an app store. I know people will do anything if it's for free. So I'm putting earphones into this thing, and once the app is on your phone, it says start, which is a good start. So I'm going to press start, and now because I didn't do it, it's telling me again put on the headphones or the earphones. Then you say, got it. Then it says, Do you think you have a hearing problem? And because I spoke to the bank, I say yes and press continue. And now a woman is talking in my ears. So she's giving me three numbers. Two, eight, four. And then I type in the numbers on this phone and I say submit. Submit is not something I do, but it's on this phone. So I'm just going to press it. is op 'n kwaiet nou but I think it's 148 3 more numbers 7 0 2 submit dit is nie goed nie en uh, sien jy en hoor jy van Nathaniel <laughs> ek dink maar dit is verniet gedoen uh, prof nee ek Nathaniel doen ook nie goed verniet nie hy submit nie hy doen nie goed verniet nie hoor jy maar die app is verniet ek het nou gehoor hy sê Dit is gratis. Dit is reg, dit is gratis. Dis, recht, dis, gratis. dis okay. die nasionale gehoortoets van Suid-Afrika en ons het dit vrygestel as 'n bewusmakings ehm um, meganisme. Ons wil hê mense moet weet hoe belangrik gehoor is, maar hulle moet ook 'n manier hê om te kan weet hoe lyk hulle eie gehoorstatus. Mm. En die idee is dat as jy uitvind jy dalk 'n gehoor probleem, dat jy sommer deur die toepassing kan jy konnekteer met die naaste audioloog in jou omgewing, oh. wow. gebaseer op jou ehm um, geolocation. Ja. Yeah en is so 3 minute. En dis baie vinnig. Dit ja. is ongelooflik. En wat Elsa nou ook van gewyse, hy werk nou met haar foon na haar horlosie toe en sy so kan hom nou stel dat hy die geleide optel en ek het nou geskree na haar foon toe en ag na haar horlosie toe en toe wys hy. Dis ja. te hard. Ja, so ek maar... kan nou sê net as ek nou weer na daai konserte van YouTube gaan ek hier is besig om my doof te maak, bana. Ja. Verstaan jy. Dit is baie prakties. Baie vinnig. Ehm um, net nou so van 3 minute 'n half hoor. Hoekom is dit Die, die die oordrom so sensitief klink stupid ek mm. weet mens manier oor te skoon maak die manies sal verstok ja, ek kan nie ek kan nie help hom maar partykeer <laughs> as jy dit diep druk dit is regtig een van die seers te goed ek dink jy's mense wil martel yeah. nê nee, gaan lol met sy oordrom yeah. dis 'n verskriklike sensitiewe ding is dit omdat is dit omdat dit gaan oor vibrasie is dit 'n sensitiewe Oorhoontjie op part. Dis Jesus so sensitief sodat jy nie lol met hom nie oh. en sodat jy nie uh, stokkies indruk en uh, jy weet aan hom raak nie. Hy is baie delikaat, hy's baie styf gespan, baie dun membraan, jy kan eintlik deur hom sien en hy moet oh. al die delikate klanke van spraak van musiek optel in klein vibrasies wat hy dan deurvoer na ons gehoororgaan wat eintlik 'n merkwaardige orgaan is hy is so groot soos 'n ertjie en hy kan frekwensies van 20 tot 20000 Hz hoor ja. so so is eintlik 'n merkwaardige orgaan wel kom as 'n hond is soveel beter Hulle is hulle is nie soveel beter nie. Hulle hulle is net, hulle kan in die hoër frekwensies, so hulle kan bo, bo 16000 tot 20 selfs 25000 Hz kan hulle hoor wat ons hoor. As jy 25 slaan, dan begin jy daai frekwensies verloor. So ek slegte nuus vir julle, julle kan waarskynlik nie meer hoor bo 16000 Hz nie. Ongelooflijk. En niet weer um, die toepassing die app zijn naam? Die toepassingsnaam is Hier Zet Of hier ZA. Sorry weer. Hij heeft echt helemaal te veel. Hij heeft echt helemaal te veel. Hij heeft gezien dat hij proeft het gemogen van hem geniet. genieten. Hij heeft echt gezien de uiterste grapje. Dat ze het allemaal doen. Oké, Hier Zet Ja. En hij is, is op Android 1 op iOS. Ja, op Android. Android en iOS, ja. Dit is fantastisch. Ik heb hem klaar afgeleid, dat weet ik ook niet. Um, hier is hij. etsiekend. So ek sien hom dan vanoggend sal ek myself gaan toets. Baie dankie. Dit was baie insiggewend maar ons sal weer gesels oor al ander goedjies opdag soos sinne maar ehm um, internasionale wil nie luister dag of so iets. En dit is baie ek dink was baie vrae. Ons is baie om te sê daaroor. Ja, ja, en ek dink wat ook kan fout gaan andersins as net doofheid met house over. Yeah, baie prie, dankie vir die geier. Dit was professor David Swanepoel ehm um, in kryf jou daai app.